Goeiemôre julle en baie welkom by vandag se Tekkiesdiens. Hoop julle het 'n lekker week gehad. Lekker vol week met al die sport. En ek weet daar's 'n paar kinders wat op 'n toets geskryf het weer, so ek hoop dit was 'n goeie week. As jy verjaar het, hoop ons jy kon daarop so 'n bietjie iets op daarvan vier en baie geluk dat die Here ook vir jou sy genade en sy liefde ook op hierdie manier vir jou kan kom gee en jy dit saam kon gevier het. Baie geluk. Julle ek het net so een afkondiging wat ek vir ons wil uitlig. Onthou asseblief vir die ouers ook, die 5de September, dis 'n Vrydag aand, is ons groot wyn en kuier aand ook daarso by Letty Forsie se Napa. As jy nog nie 'n kaartjie gekry het nie, is jy welkom om by die kantoor te kan kry. En daar sal ook 'n kinderoppasdiens wees vir die kinders. Maak seker dat jy ook 'n plek aan tafel kry vir die 5de September. Here, kom ons bid saam en vra ons die Here se seën ook vir vandag. Here, baie dankie. Dankie dat ons u kinders genoem mag word. Here, baie dankie dat u vir ons lief is. Here, dankie dat ons ook vanoggend saam kan nagmaal vier en u liefde, u genade ook op hierdie tasbare manier kan beleef. Here, en ons gebed is dat alles wat vanoggend wat ons gaan beleef en wat ons uit die Bybel uit ook gaan hoor, Here, mag dit tot versterking van ons geloof wees, maar Here, mag ons ook gehoorsaam wees daaraan, Here, om te gaan doen wat u van ons vra. Dit bid ons in Jesus Christus se naam. Amen. Ek groet julle almal vanoggend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Baie welkom by ons. Soos julle kan sien, gaan ons saam nagmaal vier ook vandag. Jy is welkom om na die video te pause en dan ook die brood en druiwesap of wyn reg te hê vir die einde van die diens wat ons saam gaan nagmaal vier. Kom ons sing lekker saam. Ons loof en prys die Here. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got love for my Savior, I've got love for my Savior, I've got love for my Savior in my soul. I've got love for my Savior, I've got love for my Savior, I've got love for my Savior in my soul. I've got joy like a fountain, I've got peace like a river, I've got love for my Savior in my soul. I've got joy like a fountain, I've got peace like a river, I've got love for my Savior in my soul. I've got love for my Savior in my soul. Al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al dreig my vrese. My diepste vreugde hier, al vergaan die wêreld. Die hele skepping rondom my, sal U, Heer, my toevlug bly. Want U alleen, het ek lief vir jou, naam bo elke naam, U regeer. Al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al dreig my vrese.
altyd hier. U was nog altyd my beskerming, U is nog altyd God. U is nog altyd in beheer, U was nog altyd hier. U was nog altyd my beskerming, U is nog altyd God. U is nog altyd in beheer, U was nog altyd hier. U was nog altyd my beskerming, U is nog altyd God. U is nog altyd in beheer, want U alleen, het ek lief vir jou. Naam bo elke naam, U regeer. Jy het ook nou kans om vir die Here dankie te sê met jou finansies. Jy kan op enige van die volgende maniere kan jy ook jou dankoffer gee. Nou julle vandag se tema is location, location, location. Nou ek wonder wie van julle het al daai 3 woorde so gehoor. Miskien toe jou ma of pa dalk 'n huis gekoop het of 'n huis verkoop het, lei dit dalk miskien 'n klokkie, né? Maar baie keer sal die eiendomsagente, nou dit is die mense wat huise verkoop en wat mense help om die regte huis te kan kry, baie keer sal die eiendomsagente hierdie woorde gebruik as hulle praat van 'n huis wat op 'n baie goeie plek gebou is. En ons gaan vandag 'n bietjie oor hierdie tema praat. Nou wie van julle het al gehoor van die movie Up? Nou het daai oulike movie van die oom en die tannie en hulle het die droom gehad om hulle huisie daar na Paradise Falls toe te vat, né? Dis daar so waar 'n groot waterval is. En dan hierdie storie, die oom spaar al sy geld en die tannie gaan toe uiteindelik dood, maar toe gaan hy sit hy mos daai klomp ballonne aan die huis vas en daar gaan die huis en hy gaan land uiteindelik by Paradise Falls. Want dit was vir hom die heel beste location gewees van waar hy graag sou wou gebly het. Nee. Nou miskien, as jy dink aan 'n plek waar jy graag eendag 'n huis sou wou gehad het, wat dink julle is die perfekte blyplek? Miskien, kyk gou na hierdie foto's, dalk een van hierdie forest cottages, né? Pragtige stilte in die natuur, weg van alles en almal af, of wat van 'n huis by 'n dam soos hierdie huis, né? Of wat van daai alleen huisie by die see, né? Waar niks of niemand anders om jou is nie en jy is lekker secluded daarso. Of wat van 'n huis tussen die berge? Nou al die plekke is verskriklik mooi, né? En gepraat van berge, vandag se storie wat ons gaan lees in die Bybel praat ook van 2 berge. Berg Sinai en Berg Sion. Ek wil hê julle moet, terwyl ons nou hierdie gaan lees uit Hebreërs 12 uit, wil ek julle moet mooi luister na wat van hierdie 2 berge gesê word. Berg Sinai en Berg Sion. Maar voordat ons gaan lees, kom ons bid weer saam. Here, baie dankie vir die voorreg om uit die Bybel uit te kan lees, en ons bid nou dat die Heilige Gees vir ons sal help om te kan hoor wat U vir ons wil sê.
In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Ja, ek gaan vir ons lees uit die uit Kids vertaling, dis maar 'n kindervertaling van Hebreërs 12 vers 18 tot en met vers 29. Israel het mos by die berg Sinaï aangekom. Vuur het op die berg gebrand en daar was donker wolke om die berg. 'n Storm het losgebreek. Die mense het God met hulle hoor praat. Hulle het gesmeek dat God tog asseblief nie verder moes praat nie. Hy het gesê dat selfs as net 'n dier aan die berg raak, die dier met klippe doodgegooi moes word. Alles was so verskriklik dat selfs Moses doodbang was. En dan hoor ons na die tweede berg. Net so het julle ook by so 'n berg uitgekom. Dit is Sion, die hemelse Jerusalem. Die lewende God bly daar. Daar is miljoene engele wat fees hou. Dit is die fees vir almal wat Godsin is. Hulle name is in die hemel opgeskryf. God is ook die regter oor almal. Die geeste van die mense wat klaar gered en volmaak is by hom. Jesus is ook daar. Hy het vir ons die nuwe ooreenkoms met God gemaak. Luister asseblief as God met julle praat. Mense wat in die verlede nie na hom wou luister nie, het hulle verdiende loon gekry. As ons nie na hom luister nie, sal ons nog meer deurloop. Toe God destyds gepraat het, het die aarde geskit. Nou sê God, ek sal nog eenmaal praat en hierdie keer sal die aarde en die see skud. Die tydelike dinge sal uitmekaar skud, maar die dinge wat vir altyd daar gaan wees, sal oorbly. Ons moet vir God baie dankie sê. Hy het ons deel van sy koninkryk gemaak wat vir altyd daar sal wees. Ons moet God dien met eerbied. Ons moet gehoorsaam na hom luister, soos hy wil hê. En ek wil hê, julle moet vir mekaar vertel van 'n keer toe jy iets baie groot of baie intens beleef het. Miskien was dit dalk toe jy baie naby aan 'n groot leeu was, né? En jy het so 'n bietjie bang gevoel, dis nou jy het hierdie draad tussen jou en die leeu dalk, of jy's binne in 'n kar en die leeu lê langs die pad, of dalk 'n groot olifant, né, wat jy baie naby aangekom het. Of dalk was jy al in 'n donderstorm gewees, waar die weerligstrale so op jy langs jou verslaan het, né? En dit voel vir jou intens en jy voel bietjie bang, né? En jy voel bietjie benoud. Maar julle, dis presies hoe die Israeliete gevoel het. Daar by berg Sinaï, toe God met hulle begin praat het. Het julle al gehoor van die berg Sinaï? Kan julle onthou wat met daai berg gebeur het? Kom ek vertel vir ons 'n bietjie. Onthou julle, God se kinders, dit is nou die Israeliete, was in Egipte gewees, né? Hulle was slawe daar gewees. Dit het nie met hulle goed gegaan nie. En toe het Moses, wat God se leier was, het toe saam met die Israeliete uit Egipte uitgevlug, né? Onthou hulle die 10 plaae wat gebeur het, en toe vlug hulle, en toe kom hulle by die Rooi See, en toe die Rooi See mos so oop gegaan, en toe is hulle daar deur. En so het God hulle toe gered uit Egipte uit, en toe was hulle op pad na die land wat God beloof het, hy vir hulle gaan gee. En op pad soontoe, toe kom hulle by hierdie berg uit, berg Sinaï. En hulle daarso vir 2 jaar lank gekamp in tente. Nou julle, ek weet nie van jou nie, maar ek was nog nooit op 'n kamptrippie wat vir 2 jaar lank aangegaan het nie, né? Partykeer kamp ons vir 'n naweek, of miskien vir 'n week, of dalk as dit regtig lank is, dan is dit omtrent so 3 of 4 weke, né? Maar dan gaan jy weer huis toe en dan is jy nou klaar gekamp. Maar hulle het vir 2 jaar lank gekamp by berg Sinaï. Onder teen die berg, by die voet van die berg, het hulle kamp opgeslaan en daar gebly. So nadat God hulle gered het uit Egipte uit, nou praat God met hulle hier by berg Sinaï. En Moses was die een wat met God sou gepraat het daarso bo op die berg. Niemand anders mag bo op die berg opgegaan het nie, net Moses.
En daar gee God toe vir Moses mos die 10 gebooie, nie? Onthou die 2 klipplate, en Moses het afgegaan. Maar die ander kere wat God met Israel gepraat het hulle elke keer verskriklik bang geword. Dit was vuur wat afgekom het, en dit was donder weer wat langs hulle geslaan het. En die mense het gebibber en gebeef elke keer as God gepraat het. Hulle sê daarso, selfs Moses was doodbang gewees. Die mense het gepleit by God, dat hy maar eerder nie meer verder met hulle moet praat nie. Hulle was net te bang gewees. So wat hulle moes geleer het by hierdie berg Sinaï, is dat God nie hulle speelmaatjie is nie. Dat God almagtig is, dat hy groot is, en dat hy sterk is, en daarom moet hy gerespekteer word. Daarom moet ons met ontzag en met eerbied en met respek van God praat en oor God dink. En dit is waar, julle, nee, God is almagtig, God is groot en God is sterk, maar julle, as dit alles van wat ons van God dink en hoe ons God beleef, dan gaan ons nooit tuis voel by God nie. Dan gaan ons nooit veilig voel by God nie. Dan gaan God nie vir ons soos 'n teddybeer wees wat ons kan omhels en by wie ons kan veilig voel nie, nee. Dan gaan ons heeltyd dink aan God as hierdie ou oom wat heeltyd nors is, nee. Of soos 'n skoolhoof miskien wat baie kwaai is en altyd net op almal skree, en dit is nie hoe ons vir God wil beleef nie, nee. Maar dit is hoe die Israeliete hom beleef het. Dit is berg Sinaï, julle. Hierdie eerste berg hierso wat ek geteken het, is berg Sinaï, en hierso kan julle die donder weer of die weerligstraal sien. Maar dan is daar 'n tweede berg ook, berg Sion. En kom ons hoor 'n bietjie wat gebeur by berg Sion. Nou berg Sion, julle, is nie hierdie berg met die klomp sneeu op waar mense sneeumannetjies bou en waar jy met 'n ski kan afskuur nie, nee. Maar hierdie berg Sion, sê ons teks vir ons, is die hemelse Jerusalem. Die lewende God bly daar. Die teks sê vir ons, daar is miljoene engele wat fees hou. Dit is die fees vir almal wat God se kinders is. Hulle name is in die hemel opgeskryf. God is ook daar die regter oor almal. Die geeste van die mense wat klaar gered en volmaak is by hom. Jesus is ook daar. Nou julle, klink dit nie vir julle, as ons praat van location, die beste plek waar 'n mens kan bly nie, is dit nie die beste plek nie. 'n plek waar God is, 'n plek waar Jesus is, 'n plek waar daar fees gevier word, saam met miljoene ander engele en mense wat ook God se kinders is, wat in die hemel is. Nou, hoekom dink julle verskil hierdie twee berge, berg Sinaï en berg Sion, so baie van mekaar? Wat se prentjie sien julle hierso onder berg Sion? Julle sien 'n kruis, nee. En dis presies wat die verskil gemaak het. Toe God sy seun Jesus aarde toe gestuur het om aan die kruis te kom sterf, julle, het dit alles verander. Alles het verander toe Jesus sy lewe vir ons kom gee het. Nou kan ons met God praat sonder om bang hoef te wees. Nou kan ons veilig voel by God. Want Jesus het sy lewe vir ons kom gee. Jesus het ons sondes kom vergewe. Jesus het ons hartjies kom rein maak. Jesus het kom sê, ek is lief vir jou en ek wil my lewe vir jou ook gee. Julle, ons huis is nie die plek waar jy nou woon nie. Die gebou waarin jy elke dag gaan slaap nie. Jou huis is ook nie hierdie tydelike liggaam waarin jy is nie. Want dit is wat ons liggame is, dit is wat ons huise is.
dit is net tydelik. Maar julle, ons regte huis, die beste plek waar ons kan wees, is in die hemel. En dit is waaroor Berg Sion gaan. Dit is die plek waar ons by God kan wees. Dis die plek waar ons by Jesus kan wees. Dis die plek waar ons vir altyd en ewig gaan wees. Julle, en dit is wonderlik om dit te kan weet, is dit nie? Dis die plek waar ons mekaar weer kan sien, wanneer ons eendag doodgaan. Dis die plek waar ons vir mamma en pappa, en vir oupa en ouma, en al ons ander maatjies wat ook God se kinders is, gaan sien. Julle, dis 'n plek wat onwankelbaar is. Nou, onwankelbaar, julle, beteken, as jy nou daai Jenga torentjie gebou het, partykeer as jy mos nou 'n blokkie uittrek, dan begin hy so te wankel. Maar julle, die hemel en ons ewige tuiste is onwankelbaar. Niemand kan dit van ons af wegvat nie. Dit kan nie vernietig word nie. Want God is daar. En dit is ons ewige tuiste. Dit is die plek waar ons vir altyd en ewig, saam met al die ander kinders van God, vir ewig en altyd sal wees. Die beste location is ons ewige tuiste, saam met God in die hemel. En met dit gesê, julle, wil ek julle uitnooi om saam met my die nagmaal te vier. Julle onthou, die brood wat ons breek is 'n teken van Jesus se liggaam. Die liggaam wat aan die kruis vir ons gesterf het, waardeur hy vir ons sondes kom vergewe het. Waardeur hy kom sê, maar ek maak vir julle 'n plek gereed, 'n ewige tuiste, waar niemand of niks dit kan vernietig nie. So wanneer ons hierdie brood dan nou vat en dit gaan eet, kom ons dink daaraan dat Jesus dit ook vir ons gee. 'n plek, 'n ewige tuiste om vir altyd en ewig saam met hom te kan wees. En kom ons, terwyl ons dit eet, dan sê ons sommer vir hom ook dankie daarvoor. Die wyn of die druiwesap is 'n teken van Jesus se bloed, wat ook aan die kruis vir ons gevloei het. En daardeur het hy ook kom sê hoe lief hy vir ons is. En dat ons vir altyd en ewig saam met hom sal kan wees. Kom ons drink dit, kom ons dink daaraan, en kom ons sê vir Jesus dankie, dat hy ons ewige tuiste is, en dat ons altyd by hom veilig kan voel. Baie dankie, Jesus, dat u lewe vir ons aan die kruis kom gee het. Baie dankie dat ons kan weet dat ons huis hier op aarde, ons liggame, is net tydelik, maar dat u vir ons 'n ewige tuiste kan kom gee het. Die hemel waar ons veilig kan wees. Maar Here, baie dankie ook dat ons kan weet, ons hoef nie bang te wees om met u te praat nie. Here, u is nie soos 'n skoolhoof of 'n nors oom wat kwaai is of net op almal skree nie. Here, u is die een by wie ons kan veilig wees, maar weet jy, ons kan gaan wanneer ons hartseer is, wanneer ons miskien bang voel, is u die een, Here, met wie ons altyd kan praat. Here, mag ons dit nooit vergeet nie. Mag ons in hierdie week wat voorlê, weet dat u altyd naby ons is. Dankie daarvoor. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Mag julle hierdie week weet dat Jesus by jou is, en mag dit regtig 'n goeie week ook wees. Sterkte vir elkeen van julle by die skool, by die werk. Ons sien julle weer volgende week.